Ons het nou so ver gekom om die eerste twee sy agtergrond te kry waarvan hulle kom, die journey wat hulle gestap het met hulle opbrengs in musiek. Ek het 'n eenvoudige vraag wat ek vir jou wil vra. Het jy ooit aan gedink om musiek te los? Goedemiddag allemaal. Voordat ik hier bijna is, dat ik mij vertrouwen om me daar in het bijst te gaan is. Om jouw vraag te beantwoorden, niet ik heb nog nooit om muziek te lossen, want muziek is mijn safe place. Een plek waar ik schrijf. Muziek is iets wat mij na die Here hou. Ik is eindelijk bevoorrecht om muziek te kan doen, om muziek te kan spelen, om muziek te kan maken. Ik geloof dat baie mense het probeer om muziek te maken. En om aan instrument te spelen, of iemand net een positie om muziek te krijgen. Baie mense het probeer, maar opgegeven daarom. Maar ik geloof dat muziek is eindelijk besluit om jouw ziel te kan loslaten. En muziek is zo krachtig. En het is zo'n groot macht voor een mens wat jou ziel kan laten voelen, wat jou gelukkig kan laten voelen, wat jou hartseer kan laten voelen. Weet jou ja ook niet, maar als jij nou een hartseer song luistert, dan voel je hartseer. Als jij gelukkig is song luistert, dan voel je gelukkig. Dat is kracht, dat is die energie van muziek. So, ik geloof dat muziek is mijn leven. En niks en niemand zal dat weer veranderen kan doen. Mijn tweede vraag ook is, was dat ooit daar waar jy mismoedig gevoel het? Was dat ooit daar wat jy gevoel het, jy gaan nie vorentoe, jy stagneer? Was dat ooit daar wat jy gevoel het, dat dinge werk jy uit? Maar hoe het jy in die donker gat uitgekom en jouself uplift en vir jouself gesê, dis maar net 'n seisoen wat ek hier gaan, of dis maar net 'n fase? Ja, obviously. Ik voel om deels wat met donker tijden te gaan, is deel van de muziek. Ik voel, als jij tussen jezelf inleven is, en jy lewe van die Heilige Gees, wat de worshiping gepaard gaan het daar voel wat het voel, maar jy groei nie. En gaan het daar wees waar jy voel, maar jou vandag voel ek jy 'n bietjie uit van, ek het nog nie hy aan weg te kry nie, of maar nog nie so vinnig om rondom my, dan naman man net rustig raak en besef, maar jy is geen man, jy is geen vrou wat ook maar nog probeer om dit te doen, en jy doen het nie vir mense, jy doen het vir Christus. So ek dink die einddoel moet eindelijk wees om vir Christus te versadig, nie vir jouself. Jy moet het dan nie doen vir jouself, maar jy moet het vir Christus doen, dan sal jy besef, maar dit wat jy hier gaan is nie moeite werd. En Christus aan die hier. En my derde vraag is, wie is jou inspiratie om achter die bes, wie het vir jou geïnspireer om van die bakgitaar af te gaan na die bes? En dan was die tyd wat jy die gitaar opgespeel het. So, wat het vir jou geskywe na die volgende vlak van die job? Ja, dat is baie goeie vraag. Snaaks genoeg, as jy op base is, wat my geïnspireer het, maar die rede eindelijk hoekom
het 'n baie groot chemistry van ons hoef nie so mekaar te sê nie, dan doen ons dit dan saam. Sê maar nou, hy doen iets sonder vir my te sê, en hy gaan dit doen, dan doen ons dit automatisch, sonder dat ons enige indikasie van mekaar doen. En soos hy gesê het, soos Isa gesê het, maar 'n basis in die drama moet connected wees. En ek dink dat is die stel die rede. En ons lande die eerste prijs gespeel. En ons lande het vir my die geleentheid gegee om op die prijs te dink. En nou is eintlik 'n baie groot ding om jou posisie af te staan, om ruimte te maak vir iemand anders. Want almal is bereid om dit te doen. Daarom leer ek vir ons lande en sê dank vir ons lande, want het sal nie so gebezig as om die lande nou besluit te neem, maar die van jou bezig is. Het sal daar nie so gebezig, daar sal daar nie groei van my bezig is. En so, ek dink eerstens daar, het begin daar. Tweede, as ek die 3 manne, ons as ek 3 pies, voel ek net, ons is connected. En 3 pies as, sy kan nie een band as, en dan is nie net een keyboard in een drama, of een keyboard in een basis, of een drama, dan gaan het leeg is. Daar gaan iets is wat nog komt, dat is wat die 3 pies vol is, dat is ook met 3 pies vol is. En nou, daar kan 3 mensen aan verschillende plekken afkomen. Dan kan hulle nie so tyd nie, dan kan hulle nie so vast aan mekaar, soos ons doen, aan chemistry loop ver in die industrie. Wat sal jy sê die begin by speel? Wat was die moeilikste gedeelte om jou skuif te maak na bystel? En wat is die tricky part wat mense nie wil bystel, of wat mense nie weet hoe om te groei in dit? Wat sal jy vir mense sê, of vir jong mense, wat is die moeilikste gedeelte toe jy begin speel? Ek praat nou van toe jy nou begin speel. Wat was vir jou die uitdaging? So, ek weet nie of julle weet nie, maar een gitaar sy snare en die buise snare is nie jare nie. Alle buise snare is baie uitdaging. En hy snare het my vir ons baie stil gemaak. En die fretboards van die gitaar en die fretboards van die buise is nie jare nie. Die fretboards is ook groter. So met alle woorde, die vingers moet nou baie verder kan reik om noten te gaan haal, alles is doen. En ek dink hy begin, hy is die grootste uitdaging vir my, want ek moet van ons baie sê gemaakt, maar daar tyd voor waar ek kan woon. En ja. So, wat jy eindelijk sê, is die moeilikste gedeelte is jou vingers wat steek kry. Soms met jou vingers reek om naar die volgende. En wat sal jy vir iemand sê binne wat graag by sy gitaar wil leer speel? Is dit iets makkelijk, is dit moeilik, of is dit iets wat jy op enige ouderdom kan doen of kan bereik? Ik was maar bij alle mensen wat is in andere vragen, wat is het makkelijkste instrument om te kan leren? En alleen als je op basisgitaar is het makkelijkste instrument om te kan leren, but don't be deceived, guys. Een basisgitaar is makkelijk, die noten en zo is, but speed, het ook een baie, jouw flexibility, jouw vingers het ook een baie goed impact. So, as die bass wil leer bass is die foundation van een band. As jy sal voel, maar jy sal nie die bass sommer hoor nie. As jy sal het voel, jy sal het nie hoor nie, maar jy sal het voel. Maar en sonder een bass sal jy voel, maar jy is niks gevoel. En so, dat is ook een bass baie belangrijk is, as die foundation van een band. Ja, dat is wat die liefde in die band, dat is wat voel ek, dat is wat het gevoel brengt.
enige een wat 'n vraag het vir Bob. Maar yes, ek hoop van dit. So, die vraag is wat jy moet beantwoord. Ja, ons hier, pastor. Ja. As 'n jong man wat dink jy sê lang klaar met skool nie, en ek glo dat al die jong manne, almal van die lede drome, vir hulle self, hoe hanteer 'n mens die uitdagings wat kom as dit miskien nou lyk dat dit wat jy nou wil bereik vir jouself, ek praat van buite musiek, en laat het lyk soms ook nie, daar gebeur het dan nie of so nie. Hoe hanteer jy het as 'n jong man? Die challenges wat jy vir jouself in termen van waar jy wil wees, jy moet sê van waar jy wil wees. Hoe hanteer jy dit as het lyk dan nog val jy automatisch in? Ja, dat is een baie goede vraag. En ik geloof dat ik leef nog steeds die vraag. Ik leef nog steeds, muziek is daar, maar wat doe jij buiten muziek? Baie mensen zeggen dat, jy moet altijd iets buiten muziek heen, om een inkomste te genereren, om standvastigheid te heen of te bouwen. En dit is baie moeilijk. En ik geloof baie muzikanten dat bij muziek ook aan mee. Maar I believe in trial and error. Ik zou zeggen, hou uitproberen. En eventually zal daar dan een weg komen naar mensen. Zal daar iemand zal leren, iemand zijn hart ontwikkelen. But most important, als je leren heeft jou daar, het hangt af van mijn leven. Haar jaren van mijn leven. Ik heb achtergrond in mijn leven. Ik heb baie aanspreking in amper een treffic-officer geworden en toen ik daar uitgekomen ben, ik denk is die jaren wat voor mij iets entstoord heeft. Zo ik is wachten op die jaren zo ja, ik geloof aan trial and error.